Ons het verwag belasting sal styg. Toe gebeur dit nie. Trouwens, daar was 'n klein bietjie verligting vir belastingbetalers, vooral in die lae inkomste groepe. Ons het verwag minister Tito Mboweni sal nie raak aan staatsdiens loonrekening nie, omdat die vakbonde lankal waarsku as hy dit waag sal hulle oorlog maak. En toe waaragtig beloof die minister 160 miljard rand sal bespaar word oor die volgende 3 jaar aan die staatsdiens loonrekening, maar soos altyd gaan die toets vir hierdie begroting 'n dapper moedige toespraak deur minister Mboweni. Die toets hiervan gaan lê in die implementering en dit hang natuurlik nie van hom af nie, want as dit van hom af hang sal die regte ding gebeur. So glo ons, so het ek vir my paneel van kenners gevra op hierdie week se uitsending van KAN Verslag en Gesprek, van wie gaan dit afhang of hierdie besparings wel geïmplementeer word oor die volgende paar jaar, want as dit nie gebeur nie, is ons oor die fiskale kraans. Skakel in op 'n diepte ontleding oor hierdie jaar se begrotingsrede, die belangrikste, so sê baie kenners, sê dit 94. Ten slotte, Venezuela is een van die skurkstate wat pas begin dien het op die VN se hoogste menseregte liggaam. Verdien die VN se menseregte raad nog hoegenaamd om deur ons ernstig opgeneem en gerespekteer te word? Frans Viljoen van Tukkies was by my in die ateljee. Skakel in, geniet die program.